Vandag gaan ons gepraat oor omwentelingsvolume. Ons gaan eerst begin waar ons verlede week geëindig het. Verlede week het ons gepraat oor integrasie. Gesê integrasie geef jou eindelijk die oppervlakte tussen die grafiek en die x-as. As ons kyk na een funksie, y is gelijk aan half x, en ons teken dit op een grafiek, dan lyk hy soos volg. So onthou dat hier is een rechtlijn, daar is geef ons die helling, m. En die helling is altijd die verandering in die y-waarde oor die verandering in die x-waarde. So jy lees op school y2 minus y1, x2 minus x1. So dit is die veranderlinge, so dit is die x-beweging, en daar is die y-waarde wat op en af beweeg. So as dit half is, beteken dit ons moet 1, 2 naar rechts, en 1 op. Het is een positieve helling, so hy moet in die richting gaan, en soos ons hom teken, sal hy so lyk. Goed, so as ons kyk na integrale, het ons gesê die integraal geef ons die oppervlakte van die grafiek. As ons die oppervlakte wil uitwerk tussen sê maar 0 en 2, ons wil hierdie oppervlakte uitwerk. Dan sal ons die integraal vat tussen 0 en 2 van die funksie 'n half x en ons sal hom integreer. So as ons daai integraal doen, x kwadraat, so tel 1 by die x en dan deel jy deur daai nuwe eksponent en dan moet dit tussen 0 en 2 wees. So daai is 'n half maal 'n half, so dit gee jou 'n kwart eintlik tussen 2 en 0. Dan vervang ons 2 in die x in, en ons trek af, en ons vervang die 0 in. 0 kwadraat geef ons 0, so hierdie gaan vir ons kwart maal met 4, so dit geef ons 1 eenheid kwadraat. Dus dit geef ons die oppervlakte onder die grafiek. So integrasie is 'n goeie toepassing van waar ons die oppervlakte wil uitwerk van 'n grafiek. So kom ons kyk nou na die omwentelingsvolume. So die formule vir die omwentelingsvolume word gegee as W vir volume, is gelyk aan pi, en dan die integraal tussen twee punte, B en A. So B is jou boonste punt, A is jou onderste punt, of daar is die groter waarde en dis die kleiner waarde. Vat jou funksie en kwadreer hom, en dan kry ons die integraal, die bepaalde integraal tussen daai twee, A en B. So kom ons sê nou dieselfde funksie word gesê, kom ons bepaal nou die volume van die funksie fx, wat ons sê het is a half x, tussen x gelyk aan 0 en x gelyk aan 2. So wat ons wil uitwerk is die omwentelingsvolume van hierdie funksie tussen 0 en 2. So hier is 'n voorstelling van y is gelyk aan a half x, jy kan sien daar het ook al geteken. So wat ons nou wil doen is, ons wil hom nou eindelijk z as ook inbring, dan word ons gebring een derde dimensie om hom driedimensioneel te maak. Nou wat ons wil doen is, ons wil hierdie lijn nou vat en om hierdie x as roteer. So as ons hom om hom roteer, sal jy sien, dis wat nou gebeur. So ons gaan al in die ronde om die x as tot hy toe is. So hierdie is die omwentelingsvolume van a half x. So jy kan sien, hy roteer so om die x-as in alle rigtings. So jy kan sien, jy kan hom 'n bietjie omdraai, kan jy sien, dit lyk soos 'n keel. So hierdie is die omwentelingsvolume van y is gelyk aan a half x. So is 'n funksie wat ons roteer om die x-as. So as ons dit in algebraïes wil uitwerk, gaan ons sê, die omwentelingsvolume is gelyk aan pi. Die boonste interval is die grootste interval wat 2 is, die onderste interval is 0, en die funksie is a half x, maar ons moet nou daai funksie vat, en ons moet hom kwadreer, en dan eers die afleide kry. Goed, so kom ons verder uit. So eerste ding wat ons doen, is ons kwadreer eers hierdie funksie. So a half kwadraat gee vir ons 'n kwart, en dan x kwadraat, dx. Nou kan ons die integraal doen. Nou sê ons pi is gelyk aan a half x, a kwart x kwadraat. So wat gebeur as jy hom integreer? Jy moet
1 bytel, so dit word x tot die mag 3. Stel 1 by by die eksponent en dan deel ons deur daai nuwe waarde. Deel deur 3. En dan hierdie in oukie moet ons dan tussen 2 en 0 die waardes bepaal. So ons hou die paai net buite die hakkie, dan sê ons dit is half. Ag, dit is 'n kwart maal 'n derde gee vir ons 'n 12de. X is dan 2 tot die mag 3 minus 'n 12de en dan vervang ons 0 daar tot die mag 3. So ek wys nou vir jou, vervang altyd die 0 in en dan kyk jy eers, hierdie is 0 maal met dit, so hierdie sal dan wegval. So skryf dit eerder uit en dan na laat jy dit wegval as wat jy dit net van die begin af net weglos. En daai is dan 8. So dit gee vir ons 8 op 12 pi. Of ons kan dit net vereenvoudig, dan kry ons 2/3 pi eenhede tot die mag 3. Hoekom tot die mag 3? Want hierdie is die omwentelingsvolume van daai funksie. So wat beteken dit? Beteken as ons die volume hier binne hierdie kegel wil bepaal, dan moet ons die integraal vat van die funksie wat ons 'n reguit lyn op 'n punt van daai grafiek van hierdie funksie het. En ons kwadreer dit en dan kry ons die integraal tussen twee punte en ons gaan dan uitwerk wat is sy volume aan die binnekant. So ons maal dit met pi. Kom ons bepaal gou die volume tussen 1 en 2. So as ons daai selfde lyn vat, ons bepaal dit nou net tussen 1 en 2, dan wil ons nou daai waarde vat en ons wil hom ook roteer om die x-as. So jy kan sien hy kry weer so 'n kegeltjie, maar hierdie keer kry ons net die interseksie van 2 na 1 toe. So dis die integraal tussen 2 en 1. So wat sal gebeur? Weereens, ons kry dan 'n kwart x tot die mag 3 gedeel deur 3 of dan sal dit gelyk wees aan 1 op 12. Net soos die vorige keer, so dis gelyk aan 1 op 12 x tot die mag 3 maal met pi en dan tussen in die intervalle 2 en 1 hierdie keer. So ons pi daar vooraan. So hier is dan nou tussen 2, so hier kan ons nou elkeen in vervang. So vervang eers 2 in minus skryf dieselfde funksie neer 1 op 12 x tot die mag 3, maar nou vervang ons 1 tot die mag 3 daarin. So dan kry ons pi, so hierdie is dan 8 weer eens 8 op 12. Daai gaan wees minus 12de. So dit gee vir ons dan 7 op 12 pi. So jy kan sien dis nie altyd tussen 2 en 0 nie, beteken kan dit tussen twee waardes wees met albei waardes in vervang. Eers jou boonste interval en dan ons onderste interval. En dan trek ons die twee van mekaar af en maal dit met pi. Wees net versigtig dat jy eers die kwadraat doen. So jy kry eers 'n kwart x kwadraat en dan integreer ons eers. So maal eers die hakie van die funksie eers uit voordat jy dit kwadreer. So ons kan die omwentelingsvolume uitwerk van enige funksie. So hier is 'n ander funksie, die vierkantswortel van 3x kwadraat plus 1. Ons wil na die oppervlakte uit die volume uitwerk, skus, eers die volume tussen x gelyk aan 0 en x gelyk aan 3. So dis hoe die vierkantswortel van 3x kwadraat plus 1 lyk. Nou wat ons wil doen weer eens, ons wil hierso uitwerk wat is die omwentelingsvolume tussen 0 en 3. So nou wil ons weer hierdie ene vat en ons wil weer hom gaan om die x-as. So, ons sien ons beweeg hierso om die x-as roteer ons daai funksie. So jy kan sien hierdie lyk nou 'n bietjie meer soos 'n lampkap as wat dit soos 'n kegel lyk. So jy kan sien jy kan interessante vorms skep deur enige funksie te roteer om die x-as en volume uit te werk. So as ons volume wil uitwerk, is dit pi integraal tussen 3 en 0 van die funksie 3x kwadraat plus 1 se kwadraat die x. Moenie vergeet van die funksie wat gekwadreer moet word nie. OK, so wat ons eerste doen is ons doen eers die kwadraat, so 'n vierkantswortel se kwadraat verval val die wortel weg as ons hom kwadreer.
en dan kry ons dit, en dan kan ons voortgaan en integraal bepaal. So 3x kwadraat, so 3x tot die mag 3, gedeeld deur 3, plus x is immers x tot die mag 0, so dit word x tot die mag 1, wat net x is, en dan hierso is pi, en hierdie interval moet dan tussen 0 en 3 uitgewerk word. Jy kan hom ook so skryf, jy kan sê pi met blokhakkies, 3 oor 3 geef ons dan net x tot die mag 3, plus x, 3 en 0. So maak 3 en 0 by die blokhakkies, om te sê, ons gaan nou die intervang. Ons vervang eerst die 3 in, dan kry ons x tot die mag 3, so dit is 3 tot die mag 3, plus 3, en dan minus, nou doen ons die 0, so ons maak een haakje, so 3 tot die mag 3 is 0 tot die mag 3 plus 0, so ek skryf het neer, en dan kan jy sien, daar kan word dan net 0, so ons kan dit weglaat, so dan word hierdie 3 tot die mag 3 is 27 plus 3 is 30, so dit is 30 pi, eenhede tot die mag 3, jy kan natuurlijk hierdie op kalkulator intik, 30 maal met pi, en dan kry ons 94,251 eenhede tot die mag 3. Tyker sê los dit in wortelvorm, dan kan jy daai antwoord gee, anders moet jy tot 2 decimale die antwoord gee. Goed, jylle kan nou voortgaan met oefening 1 op bladsy 68, dan kan jylle daai 6 sommetjies gaan doen vir huiswerk.